Goeiedag en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Dit is 'n voorreg dat jy saam is. Lekker in Suid-Afrika, lekker somer weer. En dan bly dan lekker en 'n voorreg om saam met die gemeente hierdie pad te stap van herbou die altaar, die plek van aanbidding, die plek van ontmoeting, die plek waar die Here jou ontmoet en jy meer fokus op Jesus, terugdraai met jou hele hart na Jesus toe en hom 'n altaar in jou huis te gee. En ons gaan weer daar praat, net so iets konteks. Ons het nou al baie gepraat en ek het so vinnig 'n skrif genoem wat sê, jy geweet daar's 'n altaar in die hemel. En natuurlik vrae daaroor gekry. Maar kom ek lees vir jou Openbaring 8 vers 3. 'n Ander engel het nader gekom en by die altaar gaan staan. Sien, altaar in die hemel. Hy het 'n goue wierookbak vasgehou. Baie reukwerk is aan hom gegee om dit te meng met die gebede van almal wat aan God toegewy is en om dit te offer op die goue altaar wat voor die troon staan. Sien jy, ons offer vandag is ons gebede. Dis daai tye, wow, daai tye wat jy sit en op die Here wag, jou Bybel oop, 'n plek in jou huis, 'n plek in die tuin, plek buite, plek, ek weet nie, 'n plek in die kerk waar jy sit en jy begin bid. En dis 'n aangename geur. As jy die Ou Testament en ons kyk daarna, dit is 'n aangename geur vir die Here en hy geniet dit en hy het mense ontmoet. Hy het sondaars daar ontmoet en hy het vir hulle beloftes gegee en openbarings gegee. Hulle gebede verhoor, hy het siektes weggevat. Wanneer? Wanneer hulle by die altaar gekom het en kom bid het. In dit Nuwe Testament vandag, die offer wat ek en jy neerlê, is Jesus. In die naam van Jesus kom ons by die altaar en ons gee ons lewe vir hom en ons bid vir hom en dit sê dis 'n altaar in die hemel. En daar's kole en vuur en engele en reukwerk. As jy verder dit gaan lees, dan sê jy sien hy skep hierdie kole en hy gooi dit af op die aarde. En God antwoord jou en my gebede met vuur. As jy dit soek, ek soek dit. As jy dit soek, as jy dit wil sien hierdie jaar in 2026, herbou die altaar. Maak plek. Draai terug en sê God kry nommer 1 in my lewe, eerste in die oggend, in die dag. Hy is my prioriteit. Ek draai terug na hom toe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie onbeskryflike prentjie van die Ou Testament, van die heel eerste mens, Adam en Eva se seuns, Kain en Abel, bou 'n altaar. En dan reg deur die Bybel en Nuwe Testament Jesus en dan nou tot in ewigheid is daar 'n altaar in die hemel. En ons gebede en ons lewens is voor daai altaar, in daai altaar, op daai altaar. Here, ons kom en ons herbou en ons fokus op Jesus. En ons weet U sal ons die krag gee om dit te doen en die wysheid gee. En U sal verheerlik word met ons lewens. Ons bid dit en ons sê dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende, leer hierdie week saam, Sondag weer saam, leer hierdie week hoe herbou ons die altare. Goed gaan, sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.